Ja, nee, ek sien daai ding. Ek gaan eers vir julle 'n bietjie sing. Maar doen asseblief nie op nie. Ek het klaar begin, so kan nie stop nie. Sorry. Je kan niet die liefde stellen meer voor de opzet worden. Als je dit zegt, allemaal dit is afgevallen. Ons gaan lees uit 1 Korintiërs uit. Ek wil hier met op 2 Korintiërs 1 oopmaak. Ons gaan lees vanaf vers 6 tot en met vers 11. 2 Korintiërs 1 vanaf vers 6 tot 11. Dit almal dit? Ons maak dit ons woord toe vir ons. Dankie Here Jesus vir die geleesde woord wat U ons gegee het, Here. Here, dat ons daarby sal kameraadskap sal vind, Vader. Kameraadskap van U af, Vader. Want U sê U los ons nooit alleen nie. Dankie Here, in wat se toestand en wat 'n plek ons ook al is, Here, dat U altyd daar is. Dankie dat ek 'n instrument vanoggend kan wees, Here, maar steek my net asseblief weg, sodat niemand my sou raak sien en maar wel net vir U, Here. Want al die lof en eer en dank op U toe. Here, laat hierdie woord nou geopen sal word in almal se harte, Here. Hou hulle gedagtes gevange, Vader, sodat niks die U sal ontwrig nie, Here. Maar dat hulle dit binne hulle harte sal inneem, Here, maar nie net vir hulle self nie, maar ook dit sal uitdra. As my gebed in Jesus naam alleen. Amen. As almal dit het, kom ons begin te lees. Maar of ons bedruk word, dit is julle tot troos en redding. En dit laat sy werking blyk, deurdat julle dieselfde lyding verduur, wat ons ook ondergaan. En op ons getroos word, dit is julle tot troos en redding.
En ons hoop vir julle is vas, omdat ons weet dat net soos julle deelgenote is aan die lyding, so ook aan die troos. Want ons wil nie hê, broeders, dat julle onbekend moet wees met ons verdrukking wat oor ons in Asië gekom het nie. Dat ons dit oor ons krag uitmate swaar gehad het, sodat ons selfs aan ons lewe gewanhoop het. Ja, ons het alselfs by onsself die doodsvonnis oor ons gehad, sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dode opgewek het. Want wat ons verlos het uit so 'n groot doodsgevaar en nog verlos, op wie ons hoop dat hy ook nog sal verlos, terwyl julle ook vir ons saamwerk deur die gebed, sodat daar vir die genadegawe aan ons deur die persone op baie maniere vir ons gedank mag word. My teksvers is vers 9. Ja, ons het alselfs by onsself die doodvonnis oor ons gehad, sodat ons nie op onsself vertrou nie, maar op God wat die dode opwek. Alhoewel ons nie aan mekaar wil beken nie, of erken nie, het ons een of ander tyd 'n doodlike plek in ons lewens gehad. 'n Plek wat jy nie meer wil verder gegaan het nie. 'n Plek wat jy gesê het, genoeg is genoeg, ek wil nie, ek gaan nie, ek sal nie. Jy wou nie verder gaan nie, want jy weet nie wat jy kan doen nie. Jy weet nie, gaan jy môre nog die lewenslig gaan skou nie. Want dit wat oor jou is so erg, dat jy nie meer die krag het om vorentoe te gaan nie. En dit is 'n feit, dat as ons kom op daai punt, dan weet ons soms nie eers hoe om te bid nie. Ons vergeet daarvan. Ons bekommerd ons net oor daardie ding wat oor ons hang, daardie probleem, daardie ding wat ons vashou. Dat ons vergeet, ons kan net bid. Maar ons wil op onsself vertrou. Ons wil eers plan A en plan B en plan C probeer op ons eie. Ons wil na ons maatjies toe hardloop en sê, ag help asseblief. En dan draai hulle jou rug, hulle rui op jou. Dan noem hulle self vriende. Maar hulle kan jou nie help nie. En ek bedoel nie finansiëel help nie. Al het jy dalk finansiële probleme. Hulle kom net vir jou gebid het. Amen. En dit is ware vriende. Vriende wat in enige situasie op hulle knieë sal gaan en sê, Here, hier waar 2 of 3 by mekaar is, sal U die antwoord gee. Ons hoef nie te bid. En baie keer voel dit soos 'n finaliteit in ons lewens. En dis eintlik wanneer ons eintlik moet besef dat daar 'n groter krag is. 'n Groter gees is wat by ons is. Iemand wat jy jou hand mee kan uitsteek en daardie persoon kan jou hand vat. En dis die Heilige Gees. God het spesifiek vir ons die Heilige Gees gegee, sodat ons nie alleen moet voel nie. Ek dink watter voorreg het die disippels nie gehad om saam met Jesus elke dag te kon loop nie. Ek wonder of hulle ooit reg besef het watter voorreg het hulle gehad om elke dag in Jesus se teenwoordigheid
keer kry jy 'n vriendin of 'n vriend wat so is dat jy heeltyd in sy of haar geselskap wil wees. Jy wil nie geskei wees van daardie persoon nie. Nou net soos wat jy 'n vriend of 'n vriendin het, wat jy nie van geskei wil wees nie, so moet jy en Jesus wees. Jy wil nie van hom geskei wees nie. En as daar skeiding kom, wil jy dadelik terughardloop. Want jy wil nie weg wees van daardie persoon nie. Jy wil heeltyd daai persoon se asemhaling in jou by jou voel. Sy teenwoordigheid. Dan gaan dit nie lekker wees as ons weet Jesus loop reg aan ons jou nie. Al kan ons hom nie sien nie, Here, jy kan hom voel. Baie mense sê my nou is, ek kan nie. Maar jy het op 'n plek gekom en dan skielik het jy 100 buis voor opstaan. En jy weet nie hoe kom nie. Dis omdat Jesus so na aan jou kom, dat jy sy krag op jou voel. Dis daai tyd wanneer die Here so naby aan jou kom, om vir jou te sê, my kind, voel net, ek is hier by jou. Jy is nie alleen nie. Daai probleem wat jy het, ek het lankal die oplossing, my kind. Nou voordat daai probleem ontstaan het, Here, het God alreeds die beplanning en die blauwdruk gehad vir die oplossing van jou probleem. Ons hoef net hierdie goedjies te gebruik. Gaan met jou knieë. Jy sê, Here, nie op my eie vertroue nie, maar op die vertroue. Los ek hierdie probleem by U. En los hom. Moet hom nou nie weer optel. Dat hy daar op die grond lê, die Here gaan hom optel. God wag elke dag vir my en vir jou om na hom toe te kom met ons probleem. Hy weet reeds van jou probleem. Moenie dink hy weet nie. Hy weet. Maar hy verwag van ons om na hom te doen. By hom te kom sit en sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek los dit nou by U. Maar Here, tel my net weer op. Maak daardie doodloopstraat, maak hom weer vir my oop. En weet jy, as die Here die Rooi See kom kloof het vir die Israeliete om deur te gaan, dink net wat so groot wonderwerk kan hy nie vir jou in jou lewe doen nie. Daardie doodloopstraat wat jy dink is 'n doodloopstraat, is nie 'n doodloopstraat nie. Dis 'n geleentheid om God beter te leer ken. Dis 'n geleentheid om meer en meer te vertrou op God. God het ons so lief. So oneindig lief, Here. Hy het ons selfs mede-erfgename gemaak. Ons is dieselfde as wat Jesus is. Dis hoe die Here ons beskat. Sy kind. Ons is mede-erfgename. Nou sal baie mense sê, ja, maar hoe kan die Here my vergewe vir dit wat ek in my lewe gedoen het? Die dag toe Jesus op hierdie kruis gesterf het hy jou sondes op hom geneem. Maar nog steeds moet jy gaan en bely, jou sondes gaan bely, sodat hy jou kan vergewe. En nou moet ons onthou, God ken elkeen se gedagtes. Hy kan jou gedagtes lees. Hy weet wat jy dink. So moenie dink jy gaan vir die Here probeer flous. Jy te sê, Here, hier is my sondes en jammer ek is. En jy doen dit nie uit jou hart nie. En nie in jou gedagtes dink jy, ek gaan môre maar weer net aan. Here,
God is slimmer as jy, hoor. Hy ken jou gedagtes. Hy weet wat jy wil doen, nog voordat jy dit gedoen het. En dis wat ek net nou gebid het, en gesê, Here, sluit die gees wat nie hier moet wees nie toe. En ek beloof julle, daai gees sit en gevang in op die oomblik. Hy's kwaad, want ons het hom gebind. Hy het gedink, hy gaan ons ontwrig vandag. Ek het nie so. Toe die Here afgegaan het na die doderyk toe om die sleutels van die dood te gaan haal, het hy ook Satan en sy demone se krag gaan wegvat, wat hulle oor ons het. En hy het daai selfde mag aan my en u gegee, om in autoriteit op te staan, en te sê, genoeg is genoeg, uit my lewe uit. Dis die krag en mag wat die Here vir jou gee. En as jy iemand in jou lewe het, wat jy probeer wegvat van die Here af, en jy het al probeer om vir daai persoon te bid, sê ek nou vir jou, sny daai vriendskap. Dis nie die moeite werd nie. Al het jy dat persoon moeilik, maar as jy weet, hy gaan vir jou laat beland in die poel van vuur, sê ek nou, vat die skerp en knip daai vriendskap vandag. Moenie verder gaan met daai persoon. En as jy vertroosting soek, gaan soek dit by die Here. En asseblief nie in die drankbottel nie, of in die bar nie, of by die dobbelhuis, of flip in waar ook al nie. Gaan soek dit by die Here. Amen. Hy gaan elke traan wat jy daar stort, sal hy opvang. En hy gaan daardie traan in 'n glimlag omdraai. En as jy so bedroef is, jy weet nie wat jy kan doen nie, want baie keer gebeur dit. Dan kan jy net sê, Here, ek is klein, ek is nietig, ek is hartseer, my hart is in 10.000 stukke. Dan kom die Here en hy tel jou nie. Saggies en keer tel hy jou op sy skoot, en hy druk jou vas. En hy sê vir jou, my kind, jou hart sal ek jou maak. Maar gee my die kans in jou lewe, om jou te vertroos. Gee my die kans, om jou probleme te vat. Gee my die kans, om jou vriend in die lewe te wees. Dis al wat die Here vir ons vra, julle. Hy wil so bitter graag met elkeen van ons so 'n close verhouding hê. Maar ons laat hom nie toe nie. Hoekom doen ons dit? En as ons dan in die trap, dan wil ons dadelik hardloop en sê, hoekom, waarom? Maar wie se skuld is dit? God se. Nou is jou eie. Jou eie. Want hoeveel keer het die Heilige Gees met jou gepraat en gesê, pas op, moenie so toe nie, pas op, moenie daai kant toe nie. Dan dink ons is slim. Nee, sal daai kant toe gaan, net so steekdonkie. En dan wanneer die kop voor die pen stryk, dan wil ons weet, kom maar waar. Maar tog, selfs in daai situasie, het die Here nog steeds vir ons genade, nog steeds vir ons liefde, om ons terug
vergewe. En te sê, jy bly my kind. Ek dien ons nie 'n groot God nie. Amen. Ek dink dis die een persoon aan wie jy ook al jou probleme en al jou geheime kan vertel sonder dat iemand anders dit weet. Want God sal nooit uitvra nie. En baie keer dink ons het vriende en dan gaan praat jy met daai vriend of vriendin en môre lê die hele media vol van daai storie. Maar die Heilige Gees het jou gewaarsku. Hy het vandag vir jou gewaarsku. Sny jou vriendskap met die een wat jou in die kultuur gaan laat beland. Luister mooi. Ek weet nie vir wie dit is nie, maar ek sê nou vir jou. Sny daai vriendskap voordat dit laat is. Ek weet nie of dit iemand is wat op die video kyk nie, maar ek wil vir daardie persoon sê, gaan vind jou troosting by God. Hy gaan vir jou iemand anders in jou lewe gee, met wie jy pad kan saamstap, waarvoor jy nie van moet te wees nie, wat nie jou in die rug sal steek nie. Sy naam is Jesus. Amen. Aanvaar hom nie. Nooi hom in jou lewe in. En as jy nie seker is, of hy by jou is nie, stap net so 'n stapjie nader. Jy gaan kom. Wanneer die Here sê in die woord, gee jy die eerste tree en ek sal die res gee. So as jy een stapjie soontoe gee, dan gee hy seker die twee na jou. Dit sê by jou. Die Here is soos jou skaduwee, kan jy vir jou skaduwee weghardloop? Jy kan nie. Hy volg jou, soos die Here. Hy is nie altyd by jou. Hy is nie altyd nie naby jou. Jy hoef net jou hand uit te steek en jy sal sy hand kan vat. Maar ons is baie keer bang. Ons moet nie. Ons moet nie bang wees. Steek net vir hom. Sê vir hom, Here is man. En jy weet die Here vat nie jou hand so nie. En dan kan jy jou hand uitkry. Die Here vat hom so. Hy maak 'n skakel tussen jou en hom. Moenie die Here saam los as jou weet nie. Hou vas. Stap die pad wat hy wil hê jy moet stap. En luister sy met jou praat, anders dan gaan jy in 'n siekbed beland. Waar hy met jou kan praat. En baie keer, baie van ons pastore, en selfs ek is skuldig daaraan, dat die Here sê, gaan doen dit. Here, jy weet, ek kan nie so iets doen. Hoe sê jy, ja? Hoe sê jy vir jou? Ek het vir jou gesê, gaan doen dit. Dat jy weer 'n verskoning. En glo vir my, die derde keer as die Here vir jou sê, ek het gesê, gaan en doen dit, dan moet jy weet, as jy nou nie luister, gaan jy pak kry. My ma, my pa het so gemaak, hulle het 2 keer vir jou 'n ding gesê, die derde keer, het jou oud gemaak. En dit was sy naam. Nou, die Here is presies so, hoor. Hy is presies so. Hy waarsku jou, hy sê vir jou, gaan doen dit. Hy luister na jou as jy jou verskoningkies het. Maar hy weet, jy gaan daai verskoning sê.
want jou boutjiesplan is belangrik. En belangrik onthou jy daai ding van, ek moes dit gedoen het. So kom ons maak ons geestelike ore bietjie oop. Bietjie meer ontvanklik vir God se woord. Hierdie is nie net 'n gewone boek nie. Hierdie is God se riglyn vir jou en my. En as jy hom nie elke dag oopmaak en lees nie, gaan jy nie jou padkaart ken waarheen jy moet loop nie. Want elke dag wat jy hierdie Bybel oopmaak, God se woord oopmaak, gee hy vir jou 'n teksvers om jou op die regte pad te hou deur die dag. Daarom begin die oggend as jy jou oë oopmaak, nog voordat jy jou voet op die grond neersit, sê, Here, dankie. En as baie mense wat nie die oggend die oë oopmaak nie. Maar wanneer ons baie keer op 'n dooie punt kom, en ons terugkom na die woord toe, dan gee die Here vir jou die oplossing wat jy nooit verwag het nie. Of van 'n bron wat jy nooit verwag het nie. Baie keer is dit selfs jou vyand wat jou uit jou situasie het. Daarom, as jy die Here vra om mense te seën jou vyande ook. Kom ons maak ons woord toe. Eerbare Hemelse Vader, Here, dankie vir die geleesde woord. Here, dankie dat ons weet, as ons een stapie gee, dan gee U die res. Dankie Here dat ons op U kan vertrou, Here. Dat ons nie nodig het om 'n plan A of 'n plan B te kan hê nie, Here. Maar dat ons weet, ons Vader weet hoe ons aangaan. Daarom, Here, vra ek vanoggend, Here, as daar enige persone is, Here, wat vandag in 'n doodloopstraat is, Here, wil U vir hulle die kloof maak om deur te gaan. Wil U die oplossing vir hulle gee, Vader. As dit finansies is, Here, vra dat U die kluis van die hemel oor hulle sal oopsluit. As dit voedseltekort is, vra dat U die spens sal oopmaak. As dit dors is, Here, gee vir hulle uit die fontein uit water. As dit eensaamheid en alleenheid is, Here, dan vra ek dat hulle op die skoot, Vader. As hulle beslawe het, Here, vra breek die ketens. As hulle op die straat is, Here, vra ek dat U die omstandighede sal omdraai. Maar alles, Here, vra ek, nie om my ontwil nie, maar om U ontwil. En U tyd, Here, op U manier. Ons loof en ons eer die Here en ons sê dankie. Dankie dat U ons